Is 2017 of iets. Ek kan nie Ja, veel toe van sy hom. nog nie gebore nie. Ja. Dit was julle twee en dan moan jy oor die blomme. En nou moet ek net daarso heeltyd so van die blomme kyk. Het julle al Sammy Soet gekyk? Van so Sean die praat van was met al die wit rose, dat altyd dink aan die dood, né? Nee? Presies dit het gebeur. Ek kom hier en ek van wat met al die wit wie is dood? Nee. Toe is hulle besig om my kyk foto agter van my, die Is hulle besig om die begrafnisfoto in te bring. En ek kyk so en ek het die oom blok oë. Ek so, oom. Welkom by Palisier Praatjies waar ons meer leer van ons gemeente en sy bedieninge. Ek is Amy. En ek is Stef. En vandag is regtig vir ons spesiaal, want dis waar ons twee vir die eerste keer hand geskud het. Jy het meer as net my hand geskud, hoor. So great joke. Jy is nie deel van hierdie nie. Ek dog het Ja. hy was nie Nee Johan. Nee. Dit was 'n one time thing. maar hy was ek het Nee. Nee. nooit haat hierdie plek. Gaan join maar, gaan join vir Aubrey, jy sal fyn wees. Ja. Thanks. Wie's daai ou? Wie's dit? Ons sê baie welkom aan Dian en Tineke, twee van ons castmates van laas jaar se dramaties Bloei. Baie welkom hierso julle. Ons is bly julle is hier. Dankie. Baie dankie, is lekker om hier te wees. Ja. Ag, ek dink sommer stel julle self net voor vir die mense en dan sê net soos van waar julle kom en waarmee julle besig is. Ja. My naam is Dian Vosloo. Ek is homeschooled en ja, ek is maar dit. Van waar kom jy? Kom jy van hier af? Ja, ek kom van Bloemfontein. Ek kom van hier af. Ja. Ek is Davina Eliana de Uitjack. Ek is Tineke Jansen van Rensburg. Ek is van Bloem af en ek's 'n matrikulant in J. Fun fact, sy het 'n, wat noem jy dit, 'n crossbow onder haar bed. Ja. Okay. Ja. Okay julle, ons gaan gou-gou 'n vinnige icebreaker speel. Net dat julle kan gemaklik raak en dat die mense van by die huis julle bietjie kan beter leer ken. So die game wat ons vandag gaan speel is Who is Most Likely. En dit is 'n dramaties edition. So hoe dit gaan werk is ons gaan 'n vraag vra, 'n stelling gee en dan point julle nou na tussen ons vier who is most likely. Okay. En julle sal vinnig die jy weet, Ja, ja. die drift vang. Okay. Okay, so vragie 1. Who is most likely to go on stage at the wrong time? Definitief. Gee een voorbeeld. Dis most likely, dis nie wie Ja. het al nie. Damn. To forget their words. Ai, shame. Dit was een keer. Okay, to improvise. Okay. Yes, so die vraag. Het julle self gedink? To make everybody laugh. Ja. To be late for rehearsal. Ons kan daai sommer skip. Jo. Ja, yes. Spoil the plot. Jy praat so baie. Tineke, ja. Tineke. Dankie. Jy sal nog per ongeluk. Soos, Ek het byna die jaar sin gespoil amper nou. oh, O. So nog by my Tineke, Dis jy great. gaan nie meer kom oefeninge doen nie. Okay. To chat rather than rehearse. Ja. Stay in character for too long. Dis 'n moeilike een. Ek kan sê Dian. Ja. Nee, niks lelik nie. Dis jy en jou karakter is baie ek dink nou dieselfde. wie, Ja. Ek het 'n paar keer dan maak ons klaar met 'n scene en dan gaan ek om jou te vra en dan is ek van Dian en dan draai jy om dat jy van ja. Ja, ek meen julle is tot nou toe nog in karakter so ja. Yes. Okay. As hy be uncomfortable on stage. Julle twee in die Ja. bed. Ja. Ek dink ons kan konteks vir daai. Daai klink regtig vreeslik. Maar gaan kyk dramaties laas jaar as jy wil weet hoekom. Wat is dit aan 2? Ek weet nie, ek dink dit is on 2 en on, ek weet nie. Maar ja, on Dit was die 2. laaste aand toe waar ons daai drukkie Daai was ook nogal Al julle aanrakingkies was baie ongemaklik, jong. Hoe het ons Soen nie op die gesukkel om julle soos 'n couple te laat lyk Ja, ons is nie? natuurlik soos julle twee nie. Dit kom net te groot te maklik vir ons twee. En dan die laaste enetjie, know their words the fastest. Ek flip julle almal. Ek het my Ja, moeder jy was vinnigste jy was gekies. nogal op het met jou woorde. Alright, dit is die game. Dis cool. Is julle gemaklik? Ja, nee, definitief. Fantasties. Feeslik. Definitief. Okay, great. Dis die podcast. Dis hy. Dankie, good night. Ja. So, dit was lekker om hier te wees. Ja, dankie vir julle tyd. Nee, okay. Wat is die heel eerste dramaties wat julle gesien het? 2024 sin. Twee van my pelle het daar gespeel, Christian en Wian. Was dit die Dis die met die trokkie op die trek? Yes. Ja, trek, Ek trek. ken nie die name nie. Ja, dat was daai ene. Die met die trokkie of die bussie? Oh, ja, die Bussie. kombi. Kom maar. Die Spider-Man. Toe die duiwel uitkom. Ja. Toe hy soos Spider-Man. Ja. Ek en Marco refer hom as Spider-Man. Ons sin. Ek is sou die jaar voor dit sin gaan kyk het, maar ek was soos daai hele week siek. So ek het van hom online gekyk, maar ons sin was soos die eerste. Sommer in hom. Ja. So jy het in hom hom nie gekyk gespring. nie. Ek het nie. So jy het hom nie gekyk nie. Ek het So jy het nog nie jou eerste een gekyk nie. Soos die wat ons in was. Nee, jy het tegnies nog nie jou eerste Jy het nog dramaties nie een gesien gekyk nie. as 'n Nee, eintlik dan nou nie. Oh. Nee, maar ek gaan die jaar ook nie, want hy is soos behind the scenes. Maar jy kan hom nou nog steeds, jy kan Kom hom nou join nog vir Tineke op haar eerste kyk. Ja. Stef, wat was jou eerste een? Die met die vliegtuig. Vlug. Talia. Was dit Vlug? Ja, Ja, wat Talia Talia se- gespeel het. Okay. Oh, beef. Ja. Ja. Myne was Parakusis. This is Wat Jo, jy was sommer saam met dramaties uit. Dit was is 2017 of iets. Ek kan nie Ja, veel toe van is sy nog nie gebore nie. Ja, maar no, soos kan julle wat onthou julle van daai dramaties? Soos hoe het julle gevoel oor dramaties? Ek Wat wou julle definitief beleef? dit kom doen het. Ek het nogal gedink, yes, why not? Kom ons doen dit. Ja. Hulle het dit dis is die dag in die kerk bemark en toe is ek net eers soos, ooh, miskien moet ek hom net eers soos gaan kyk voordat ek dit wil doen, en toe my vriendin sy sê so lank, want sy sê soos, weet jy wat, go net. So toe go ons. Ek wil julle gou vra oor julle audition proses as julle nou moet terugdink. Net alles van dit, hoe die auditions gewerk, hoe was die auditions vir julle en hoekom, as julle kan nou, hoekom het julle gaan audition? Baie funny, die auditions was twee aande en die eerste aand van soos auditions was dit net ek en hy wat daar was. Julle was nie gekies nie, julle was die enigste. Ons is maar die enigste opsie. So dit was baie snaaks, joh. Ja. Maar dit was lekker. Ons het die scripts gekry net vandag wat ons moes lees. Ja, net ons twee. So ek het daar gesit en gelees, Tineke was in. Ek was nervous. Ek het daar gesit. So, okay. Maar toe gaan ons, dit was nie so bad nie. Het was nogal baie lekker. En ja, ek wou dit doen, want my twee vriende was in dit gewees en toe dink ek, kom ek try dit. Ja. Sjoe. Dit was baie scary. Ek is soos buite so met my ma in die parking lot gesit en ek soos, ek regtig, ek moet ingaan. Jo, nee, en dit was regtig fun en dit het baie soos jou gerus gestel. Frans het daar gesit en hy staan ons op die verhoog in die saal en hy sê soos, luister, harder, harder, praat net harder. So dit was nogal 'n bietjie scary, om eerlik te wees. Maar ja, dit het maar regtig net, soos ek sê, dit was maar ek het dit gesien op die skerm, die bemarkingsding, vir ek soos, ja. Ja. Hoekom het jy audition? Ja. Het jy tegnies geaudition nie, het jy? Ek het nie geaudition nie. Raar. Het jy audition, Amy? Ja, ek het, hulle het soos, want dit was soos daai eerste auditions gewees. En toe bly hulle soos, sê ek nou nommer, hulle het soos deurgeloop. Hulle soos, luister, ons kort mense, wil julle nie kom nie? Ek sê, sure. En ek het net soos gegaan en gaan lees. So ek soos, sure, en toe, nou. Was so baie mense toe julle kom audition het. Daar was bietjie meer gewees, ja. Ek wens ek kan deelneem in hierdie audition gesprek. Hoe ek deel geraak het van dramaties is eintlik vir my 'n baie groot testimony. Hulle het laas jaar se dramatiese LED auditions begin bemark en ek het gesê, moet ek gaan? En toe besluit ek teen dit. Toe een band rehearsal het ek en ons vriend Henko het nog saamgekom band practice toe. Toe kry ek vir jou en Anay die aand van auditions, toe vra julle ons en toe het ek jou nog nie geken nie. Toe vra julle, gaan ons audition? Toe sê ek nee. Toe daarna toe het hulle die tweede batch van auditions genoem, want net hierdie twee het opgedaag vir die eerste batch. En toe het ek weer gesê nee en daar was vier of vyf distinct oomblikke wat ek gesê het nee, ek weier, ek gaan nie. Dit kan dalk cool wees, maar nee, ek het nie tyd daarvoor nie. En toe bel Fransjo my een random dag en ek dog toe ek's in die moeilikheid, ek het iets gedoen met die band. Ek het nie, jy weet, ons moet op Sondag het ons 'n Dis parking wat het ek reël. vergeet. Ek dog ek het op die verkeerde plek gepark. Ek is in die moeilikheid. En toe bel Frans vir my en sê, luister, wil jy bietjie dramaties doen hierdie jaar? Ek sê, man, ek het so bietjie daarna gekyk. Dit sou vir my nice wees. Toe sê hy, okay, nee, great. Jy doen dit. Ek sê, man, okay, maar okay. Maar en toe dink ek, maar my vorige experiences met dramaties is met vliegtuiens en bussies en als crash. En ek sê toe vir hom, ek gaan nie vir jou baie variety kan gee in terme van ek gaan nie berge klim nie, ek sit nog al. Hy sê, jy sal my nie glo nie, jou rol is 'n orgelistspeler in 'n rolstoel. Daar's 'n paar sekondes van stilte, ek is van, man, dis geskryf vir my. En dit was een van my highlights van die jaar laas jaar. So dit, ja, ek het vier keer gesê nee, ek gaan nie, ek gaan nie, ek gaan nie. Dis cool. En toe sê François ja. Toe sê hy vir jou, Toe jy sê hy gaan. nou vir my. Ja, jy het toe nie gevra nie, hy het sommer nie so- gesê. Ja. En kyk nou. Dis Hoe cool. dit vir julle gevoel toe julle soos hoor, okay, julle is nou soos in vir dit? Okay, ek het oorspronklik gedink ek is in nie, want dit was so lank wagperiode tussenin. So ek was soos, o ja, die was soos, dit het regtig baie lank gevoel, soos 2 of 3 weke. Toe ek soos, ja, ek is seker nie in nie en toe los ek dit daar. En die een aand vreeslik vreeslik kry ek soos 'n baie soos formele WhatsApp Talia af. Soos, oh, hi Tini, kom so opgewonde, soos, oh. Wow. So ek was baie geskok. Ek was baie opgewonde toe hulle van stuur, ons is in. Ja, dit was awesome geweest. Ek het nogal opgewonde gevoel. En dan nou die groot vraag. Wat was julle first impressions van die cast? Julle, ons mekaar nou daar eerste aand hier so ontmoet. Wat het julle gedink van ons? Wat het jy gedink van Dian? Ek was excited. Ek wil die aand vertel, dit was baie soos die audition tydperk. Dis soos, ek is doodseker dis die dude saam met wie ek eers keer ingegaan het. So ek was baie opgewonde. Ek soos, oeh, ten minste weet ek iemand hier, soos wie iemand hier is. Want ek dink ek het een van hulle actually soos geken voor die tyd nie. So ek soos, joh, okay. So ek was opgewonde dat ek ten minste 'n kinda bekende gesiggie gesien het. Wat was jou indruk van Tineke? Selfde. Dit was maar ook toe ek haar sien toe, okay, daarom ek het haar gesien al by die audition, so en my broer is ook daarom in dit gewees. So Wat is Vian julle was ook hier vir daai Vian eerste was ook daar. Ja, So ek hulle het was Vian ook en Zander, Ja, ek was ook Vian. meer, ja. Maar wat was julle indrukke van ons? Kom ons sien wat se Iets ek kan nie onthou nie. Funnily enough, Julle het dit in julle dagboek gaan skryf daai aand, deur daai ding. Die eerste persoon wat ek gesien het, was Tineke. Gehoor het, bedoel jy? So julle sal vir my nie glo nie. Ek was laat vir daai eerste een. Jy joke my, nee. Nooit. En toe ek hier inkom, toe sit julle almal klaar in die kerk en wag. En daar is ons mos nou hierdie groot mooi rampie voor. En dan kom toe so. En dan kyk die ramp en toe kom Tineke uitgehardloop op haar foon. Iemand het haar gebel of iets. Want ek het glad nie geweet wie is in die cast nie. Ek het nog nie geweet jy is daar nie. En ek kan nie onthou of jy my gehelp het in en of ek self opgesukkel Ek het nie. weet nie. Kan nie onthou nie. Maar ek onthou jy is die eerste persoon wat ek gesien het. Ja, maar antwoord gou nog steeds die vraag. Ons het gedink julle is fantasties. Ons was so opgewonde, so bevoorreg gevoel om met julle in 'n cast te kan wees. Ja, soos jy ons het daai ons daai geskryf, daai hierdie kan nie glo ek so met Amy in 'n cast. Hulle kan die res van die podcast doen. Ja, dit is Hulle het gepas. Ja, hulle het gepas. En jy, Dion? Selfs as Tineke. Ja, in die diary geskryf. Yes, ja. Nee, ek kan nie regtig onthou nie, maar dit was die res van die journey saam met julle was awesome. Was great geweest. Ek het nou net, ek het baie oud gevoel. Want weet jy, ek moes laat. So, ek stap hier in en dit is soos Tineke, jep. En soos, ek het baie gesels, baie vriendelik. Baie vriendelik. En soos Dian was ek was ook soos regtig nice, net soos gentleman wat ook al, en toe is ek net soos, ek is baie te oud vir hierdie. En toe kom jy daar aan soos, dankie tog. Soos al hierdie skoolkinders en so en so. Ish. Ja, hoe was julle heel eerste dramaties oefening, soos die oefening? Kan julle dit onthou? Ja, toe ons die scripts gekry het, dit was interessant geweest. Ek het, Ons het eers in 'n sirkel gesit en soos, ag, daar was ons moes vier vrae geantwoord het, soos jou tandeborsel, jou favorite eetplek. Oh, dit is Ja, ons het eers dit gedoen. En toe het hulle mos eers vir ons gesê wie is wat se karakter. En hulle lees toe so en dan hulle, François lees die description en dan het ons almal so half gekyk en geraai. Wonder wie gaan die Wie kry die karakter? Ja. Toe lees hulle Andrei Orlus rolstoel en almal is half bang om vir my te kyk. Ja. Het was toe nog nie so gemaklik soos om jokes daaroor of so te maak nie. Ja, ek weet nie, ek is soos, onthou net soos, I mean, nee, ek is soos lees deur die woorde en mense sukkel om te lees even en soos ja, dit was nogal soos baie, ek Dit weet is nie, so. ek dink, ek wonder, het jy gedink soos, hoe die hel gaan ek al hierdie woorde leer? Yes. Het ek 'n paragrafies monoloog gehad so. Ja, maar dit was fun geweest. Hoe ek het geleer het, is ek het net geskryf. Ek het heeltyd, ek het my skrip gehad, my woorde gehad en ek het dit neergeskryf. Regtig? Ja. Jo. Ek het so gegaan met die Hoe het jy jou woorde geleer? Ek het soos op soos die recording app op jou foon, het ek soos, want dit was gewoonlik net monoloog ek en soos tussen ek en hom, so dan het ek soos sy woorde gelees en dan soos 'n gap gelos en dan weer syne gelees en dan het ek dit net soos gereplay en dan het ek myne net ingevul. Oh wow. Ek was net te bly, ek was nie 'n boom nie, om eerlik te wees. Soos 'n background What character. the heck are those two doing in a tree? Hoe het jy jou woorde geleer? Ek het maar met highlighters. Ek het my lines gehighlight en dan het ek die line voor my lines op my cues het ek geleer dat ek net weet wanneer om in te val. En dan het ek in my kop, as ek veral soos nie paragrawe nie, maar as ek soos twee sinne of drie sinne op 'n slag, dan het ek in my kop soos 'n object of soos die algehele hele tema van daai stukkie. Dat sou ek sê okay, dat het ek Jy het dat nooit die regte line gesê. Nee. Ja, ek het verskriklik geïmproviseer. Oh, Maar ek het jo. Ja, nee, ek dink die maklikste manier om jou lines te leer is om eers gewoon te raak aan jou karakter en hoe jou karakter sou praat en dan net die main message van die line te kry en dan net om half te flavor. Dis nie, jy het baie Met jou moeite gedoen. Ek karakter. het myne soos 'n papegaai geleer. Ek was soos, okay, dis my line shop. Dan gaan ek. Ek was al wat ek het hom gelees. Ek soos, okay, hier is hy. Ek was nog nooit goed in leer nie. Moet altyd dit fun maak op 'n of ander manier. Ja, ek was net soos, okay, cool. Dis wat ek sê, maar ek het ook nie die meeste lines gehad nie, so dit was Jou laaste aand was Ja, laaste dit aand was het julle baie gehad. Ek het ook gaan doodgaan onder een. Dis vir jou Jy dink jy het paragraaf. Ja, en Fransjo is nog maak reg vir aand 4 en dit en hier kry jy net so. Ja, joke, maar ek was just fine met hierdie one-liners, net soos wees dit mean met almal. Dit was my meer as fine. Dis daai aand 4. Dit was vrek baie. En dan net daarna, na hierdie ernstige gesprek, dan is dit die gedeelte wat jy hier afloop en dan moet ek Dan stop ek al met die trappe. Dalia! Ja, dit is stil. Oh, daai was julle. so great. Ek het letterlik elke liewe keer as ek 'n ding geoefen het, elke keer gelag. Die eerste keer wat ek nie gelag het, die was die aand van dramaties, soos en ook omdat Stef heeltyd geïmprov het. Soos ek kan nie gewoond raak aan een ding wat hy sê nie. Dan soos sê jy een ding of jy doen 'n ander ding of wat ook al en ek onthou soos daar waar jy soos die klavier slaan. Soos ek weet nie, kan nie die line onthou nie, maar soos iets van dis dood of soos Dood, gevrek, geen lewe nie, of iets is dit. Soos ek weet nie, ek was soos, maar ek het elke keer myself so om soos nie te lag nie was vir my soos 'n big thing en soos my karakter kan nie lag nie. Daar was nie soos even met ont 4 moet ek jou met die boek moes gooi. Dis jy het vir my amper raak gegooi, hoor. Die probleem was, die laaste, ons het die rukkie voor die tyd net ont 4 gekry en hulle het soos nog gebou. So ons kon nie daar oefen aan ont 4 nie. En ek het heeltyd net soos die skrip, hom met die skrip gegooi. Ja. Toe kry ek nou 'n boek En toe kry sy iets met gewig. en ek dink soos ek het letterlik twee keer voor die tyd gegooi. Nou dink ek, okay, ek moet net gooi dat jy jou nie. in sy pad val nie. Waaraggies. Pa, Hy het voor my geland. Ek sit Voor daar die agter en wiele. hoor ek net ooh. Ek soos en my karakter gaan ons nou nie gaan en hom gaan optel en vir hom skuif nie. Nou sit Hoe soos hoe het wel. ons het ek nie vir jou gevra? Ja, jos 80 of met die boek. Ja, dis ek op, kom man. nie tel nie op. Ja. Presies. Die Ja, maar soos die ja. aand af, soos in die show. Ja. Jo. So die ja, ek weet nie soos hoe het julle dit reg kry om nie te lag nie. Ek weet nie. Nee, joh, daai een scene, dat self daai klavier scene wat dit mos gevrek, joh. Ek het daar gestaan op die stage en my kop net gedraai. Maar dit is moeilik soos ou mens dink jy sal soos gewoond raak aan dit, maar die dat jy soos improv maak, so moeilik. Ek het Maar dit maak dit fun. Ja, nee, Ja, maar ek sou ook nie baie myself funny kon hou met Stephanie, joh. Ons het baie min screen time Ja, gehad. Ek julle en jy twee is op baie. behalwe ja, ons het regtig nog gehad. Daai waar ons mekaar soos by die kant gepaas het. Andre? Ja, dit was letterlik dit. Ek dink dit was Mevrou dit. Tomini. Ja, Ja. dit was letterlik dit. Wat is as julle nou moet terugdink, is daar 'n line wat julle kan onthou? Julle favorite line? Geliefdes. Ons is hier vandag saam in die Okay, maar jy is soos elke keer as jy praat en jy begin met geliefdes. Ja. Yes. Weirdly genoeg, soos daai aand een waar ek hom so vat. Ek dink daai is een van die min lines wat ek kan onthou. Ja, ek wonder hoekom. Ja. Daai hom so op waar baie ek jou so geoefen. gegryp het. Huh? Daar waar ek jou so gegryp het, ek dink in aand 3 van So nou, dit is ook geoefen want soos dit was ook so moeilik want soos in die regte lewe dink ek is ons andersom. Soos ek wil jou Ons gryp. moet nou met Tineke intimiderend maak. So ja, maar ja, was dit jou favorite line? Dat Daar sy waar ek jou soos gegryp het, ja. dat sy soos Talia. Nee. Ja. Nee, maar daai is dink ek regtig een van die twee lines wat ek kan onthou is daai Joseph John teleport en waar ek jou so My die een wat ek kan onthou is juist daar waar ek en jy mekaar by die deur inkom wat is mevrou Dominee, dat was nou die stage vol blomme en dan daai wonderschön. En dan gaan ek so om en kom ek en dan ek dink jy dit was julle twee en dan moan jy oor die blomme en dan moet ek net daarso heeltyd so vir die blomme kyk tot dit my beurt is om te praat. Maar ja. Nee, ek weet nie, soos ek kan nie lekker my lines onthou nie. Ah, iets van hondeskou, blommeskou, so tipe ietsie, ek weet nie. Maar ek onthou net aan daai aand toe ek soos want ons het mos nou so die hele verhoog, ag die hele kerk gebruik. Ek staan soos by hierdie agterste deur. En ek is nog in karakter, so ek staan letterlik net by die deur. En dan kom so 'n klein dogtertjie, piep klein dogtertjie. Sy kom, sy sê, "Kan ek gaan piepie?" Ek sê, "Ja." Ek sê, "Mamma, of ek sê, breek my karakter." Sy is so bang vir my gewees. Soos want ek het net na ek soos uitgefreak het oor die blomme gesê, "Kan ek gaan piepie?" Maar dieselfde dogtertjie toe ons klaar is, kom op die soos jy klaar met die hele drama, sy kom op my rug toe. Sy sê haar pa kom sê, hy sê soos jy's 'n gunsteling karakter. Ek sê nee. Kan nie wees nie. Soos jy kan jou kind, ek kan nie jou kind se gunsteling karakter wees nie. Daar's Ja, maar jy was baie mense se gunsteling karakter. Ja. Wat het hulle noem jou Tannie Sleutels daar by ons? Ja, ek beloof jou. Jy's famous, Jy's ja. famous, hoor. Daar was so gesê, oh, aand 1, Tineke, dit was so goed en die tannie met die sleutel. O, jene. Tannie met die Tannie met Ja, die daai sleutel. bossleutels, al ons paar sleutels in ons huis het daai bos opgemaak. Ja, jy het met daai prop gewerk, hoor. Ja. Jy het dit regtig goed gesel. Nou maar dit is van aand 1 af toe ek soos weet jy, kom ons ja, we doen die props in. Ek dink baie mense het soos 'n wanpersepsie van wat dit is om soos actually in die cast te wees. Ek dink jy dink soos hulle kom soos 'n dag of twee om te kan oefen. Maar ek dink as jy dalk 'n bietjie kan vertel van soos hoe werk dit? Soos pitch mens net, oefen mens, hoe baie oefen 'n mens, hoe lank oefen 'n mens? Ja. Ja. Baie. Nee, dit is soos die eerste rukkie daarvan, soos as aand 1 hulle se oefeninge, dit was soos nie so gereeld nie. Dit was miskien soos een keer 'n week, twee keer 'n week. En dan nader aan die tyd, soos veral deur die vakansie is dit soos 9 uur hierso. En dan loop jy oor 5 ure. En dan kan jy gaan. So En dit was 'n ligte dag. ja, dit was 'n ligte dag. Daar was een aand waar ons, daar was net een aand dink ek waar ons, dit was of 11 uur of 12 uur, maar dit was Kan nie baie dit naby. onthou nie. Ek onthou daai aand so goed. Ek en my maat was so, hoe laat maak julle dit? Is 12 uur. Ek kan nie dit Maar onthou. daar was een aand, dit was of 11 uur of 12 uur dat ons klaar gemaak Ek weet het. waarvan ons het net na 11 klaar gemaak. Joh, Ek lang dink seker uitgefees. En daai soos daai rooi klok daar agter dan kyk jy net vir hom soos. Nee, maar dit was dus oor 'n naweek of oor 'n lang naweek. Dit was nou nie soos te skool. Nee, dit was in nee. 'n skoolweekie. Deur die skoolweek het ons soos een of twee keer geoefen en dan was dit soos, ja, dit was laat Dan in de maak ons aand. 7, 8 uur klaar. Ja. Maar oor 'n naweek en oor die vakansie, so soos jy's 9 uur hierso. En dan kan jy loop as ons voel jy kan. Maar dit was baie fun. Ja, nee, dit was lekker. Soos dis net soos Baie. bietjie daai weke voor die tyd wat jy soos elke dag hier is en dis laat aande, so wat jy nogal bietjie soos moeg raak, maar dit was nooit nie lekker nie. Dit was Nee, altyd nee. Het is altyd lekker. Dit was altyd lekker geweest, ja. Ek onthou net daai laaste 2 weke. Jesus was elke liewe dag hierso. True. Ja. Jo. Dit is baie vreemd om terug te dink. Nee, veral daai soos net ons dramaties klaar gemaak om te gaan van soos al daai oefeninge na soos o. Onttrekkingssimptome. Ja. Ek het so half gedink, wat doen ek nou met my middag? Exactly. Vrye tyd. Ek het net tyd nou. Aan wat moet ek nou dink? Ja, Stres. exactly. Maar soos jy sê, vir al daai laaste ruk, ons was letterlik elke dag, Elke dag. elke aand hierso. En toe is dit net soos, okay, Ja, dit was net thanks. bam, klaar. Boom. Was hy. Ja. McDonald's toe en toe. Ja, en klaar. So nee, Oh, daai lekker. McDonald's aan. O, dit het was lekker. O, dit was lekker. Dat was lekker. Ja. En kyk, met al daai oefening dan leer jy nou maar jou karakter ken. Ja. As jy nou moet dink tussen die vier van ons, wie is die meeste soos hulle karakter? Ons het Nee, Amy nie. stakafsleutels. Ja, nee, Amy nie. Ons het Duitse, ek wil amper sê Hans Wors. Ons het trophy wife en ons met 'n Net trou hierdie vrou soos met 'n geheim Ja, met geheim. en dan het ons dominee Julle is wat nogal nie- kleurblind is. Wat kleurblind. Wow, Julle is nog al nie ver van julle karakters af nie. Ja, nee, jy ook nie. Weet jy, ek kan my inner Atolia Verster channel. Nee, dis okay, dis okay. Ek kan haar channel. Soos ek kan, sy is daar. Sy is daar. Ons Ek het moes van iets af terug. Jy weet. Ons het die promo geshoot vir die jaar se dramaties wat ek tromme speel met die teelepels. Talia het baie vinnig uitgekom toe ek met daai teelepels begin kan. Soos ek het nie geact nie. Ek moes soos hou op speel. Ek kan nie meer nie. So net channel haar so 'n bietjie. Maar soos ek meen julle was soos redelike nice soos karakters of was jy soos. So ek gesê dis baie. Jy het ook nogal baie trek in ons soos ander, hè. Wilfried Duits. Ja nee, ons, Ja, die ons rolstoel is Duitse. nogal dieselfde. Ja, julle lyk baie dieselfde. Ja. Ja, Ja. maar ons fashion sense is nie baie dieselfde nie. Ek het by Die 'n rooi serp. ek het Dit was by 'n cool vriend geweest. van my Ek het by 'n vriend van my van hoërskool af. Hy het nogal 'n liking vir jasse en serpe en sulke klas van dinge. En toe ek hoor toe ek uitfigure hoe Andre is, toe weet ek ek gaan hom vra vir wardrobe. Die probleem is hy is 'n internasionale accredited danser. Ek is 'n size of 3 bietjie groter as hy. Die man is maar. Nee. Nou gaan kry ek vir hom. Nee, nou free of charge leen hy vir my die jassies en serpe. En ek trek dit toe aan en ek het die aangetrek voor show night nie. Nou show night nee, nou sit ek so. En ek kry hom nie af nie. Nee. Yes, dit was en ek het hom op 'n stadium wou ek toe maak, toe kon ek hom nie toe kry nie. Maar dit was nommer pas. Hoor. Maar soos wat sou julle sê is die eienskap wat julle soos sou julle dink is julle dieselfde as julle karakter? Sjoe. Daai is 'n moeilike een. Jo, Good question. Vra my net vas hierso. Ja, nogal vice versa. Vir my. Ja. Ek dink ek is baie soos Ton op 'n manier. Sy het oë vir my. Ja. Ja, ek dink soos ja, soos sy's reguit en soos vat die nonsens tipe goedjies. Ek dink ek is so erg soos oor blomme of soos random goedie, maar ja, dink so is ek dieselfde as sy. Ja. Ek dink vir my Andre was maar bietjie die comic relief character gewees. Maar ek dink ook soos ek dink dit was in aand 3 wat jy nou uitvind van sy vrou wat was dood. Was dit in 'n ongeluk of 'n ding? Ek kan nou nie onthou nie. Ja, karongeluk gewees. Ja. Maar ek dink ek is ook in daai manier, ek trek ook bietjie van dit waar die sleg in die lewe. Deel ook bietjie met comedy, maar ook ek verstaan dat jy weet bietjie sleg in die lewe beteken nie dat jy moet hoef op te hou glimlag nie. Ek dink dis waar ek baie sterk met hom awesome. relate nie. Ja. Okay, nou moet julle is tog hier so in ons podcast. Ek dink Davina was maar redelik vrolik en sy het ook gehou van chat en ek dink, ja, ek sou nie sê ek's nie soos 'n onvrolik persoon nie. Nee, is vrolik. So ek dink daai en dan sy was ook baie soos, hoe stel ek dit nou? Sy was baie soos happy go lucky. So Tot op 'n punt. Ja, tot op 'n punt, tot ek jou gegryp. Ja. Jy nou. Jo, ek Jos was maar ook 'n nice ou gewees, omgegee oor die mense. En ek sal graag ook so 'n persoon wil wees. En, ja. Jy is die. As ek nou vir Jos moes dink, dan sou ek dink Jos was 'n verhoudingstipe mens. Want ons het mos uitgevind in aand 4, dink ek, na jou man dood is, het hy mos vir jou die pastorie verniet gegee en hy het, so Jos was nogal 'n verhoudingsou geweest. Ons twee se verhouding was ook lekker op stage. En ek, ja, ek dink dis waar julle baie dieselfde is. Ja, ek dink 'n mens try die karakter sal altyd 'n bietjie soos mens wees, want 'n mens trek van iets af, iets van mens se persoonlike Jy moet lewe. dit, soos wat jy sê, jy moet dit channel. Ja, jy moet iets Van ergens Dit af. is, Ja, wel. Nee, die mense, as hulle was maar bang vir my na die tyd, jong. Nee, ding is omdat ons het nou nog gesê soos jy mens oefen baie en goedjies. Hoe het julle soos julle persoonlike lewe en soos akademie of soos net soos vriende en al goed gebalanseer met soos dramaties ook? Daar was altyd tyd vir dit gewees. Ek het altyd tyd gemaak vir dit en mooi die skrip deurgegaan en as soms 'n uur voor die oefening, dan gryp ek die skrip. Dis deel. Maar daar was altyd tyd vir dit gewees. Kyk, die oefentye, dit was nooit soos jy het skool gehad obviously en dan is jy by jou vriende. So die balans was nie moeilik nie en die oefentye was, jy weet, nader aan crazy, maar dit was soos jy het altyd tyd gehad vir ander goed om te doen. Ek dink al wat afgeskeep was is soos jou soos doom scrolling en soos TV kyk en soos sulke tipe goed, want soos ek het ook soos geleer hier en geleer daar, ons selfs soos hierso voor ons opgegaan het, het ek gesit en leer. So daar is nog soos ek het nie eintlik gelek slack op ander plekke. Is net soos jy het net nie eintlik net gelê en niks doen nie. So mens was eintlik fyn. As jy mens se beplanning moet net mooi wees. Dan was mens fyn. Ek voel eintlik, inteendeel, was dit my produktiefste tyd, daai paar maande van oefen, want jy was heeltyd besig met iets. So ek voel my punte was op daai stadium die hoogste. So dink ek moet net weer dramaties doen. Sal weer goed gaan nou oor hierdie wanneer, oor maand of wat nog. Het sal goed gaan. Ons praat nou oor al die preparation en ons het baie baie probeer. So nou wil ek julle vra oor aand 1. Hoe het aand 1 vir julle gegaan? Wat het julle verwag? En wat was die reality daarvan? Dit was soos kind of bomskok eintlik, want dit is soos skool kom uit soos 1:45 en dan moes ons 4 uur hier wees. So ek kom net by dis ek soos, okay, doen gou 'n bietjie huiswerk en dan moet ons shower klaarmaak en hier wees. En ons het nie eintlik soos voor die tyd eintlik op die set geoefen nie. So toe ons hier kom, toe is jy soos, o, nou moet jy hier op hier af. So dit was regtig soos bomskok. So jy kom daar en jy sê soos, o, okay, nee, ons het nou nie meer 'n stoel wat ons rondskuif nie, dit is soos actual tafeltjie wat jy moet rondskuif of. So dit was 'n bietjie scary, maar ja. Ek dink nie ons het 'n full dress rehearsal gehad Nee. voor Soos die jy die dag aand nie. van daai aand geoefen. En toe word ons opgemik vir die eerste keer. Ja, nooit voor die tyd. Ek onthou ek nog soos die aand gevra vir Talia, soos, luister, gaan ons met soos mics nog oefen? En sy soos, ja. Die eerste aand ons hier kom. Okay, julle? Ja, Ek het so ag, cool so dit gevoel gaan met dit. daai mic. Ja, selfde. Tape hier so. Veral na die tyd het ons soos eers vir 'n oomblik uitgeglip en dan kom ek en dan is ek soos, ja, dit was ek. Hoe was aand een vir jou? Dit was baie cool geweest. Ek het daarom nie huiswerk of skool waarvan ek afkom nie. So ek het gewoonlik deur die dag gaan gemik om die skrip mooi deur te gaan, seker te maak vir my woorde. Hier aangekom, deur het gegaan vandag en ek was baie nervous geweest, want eers aand toe kom ek mos hier in, toe sing ek en ek staan daar by die deur. Wag vir die oomblik. Okay, hier gaan ons. Hy doen asemhaling exercise. Ja. Maar dis Maak die deur fyn. oop, bam, toe gaan ons. En dit was lekker. As jy eers begin, dan is dit fyn. As jy eers begin, Aand onderop. 1 was Jy het gestres, joh. Ek het gestres, maar na die tyd, aand 1 was flawless geweest. Frans het ook na die tyd gesê en al die jare wat hy al dramaties doen, laas jaar se aand 1 was die beste aand 1 wat ons al gehad het. Ag, wat kan ons sê? Dit was dit, yes, dit het goed gegaan. Ons het Elke joke aan het geland. Ja. Ja, dit was great. Ja. Ek het net 10 lines gehad, maar dit was die moeite werd. Maar jy was regtig nogal nervous. Ek nou was dit, maar ek raak net sommer vinnig baie nervous. Nee, ek so cool, want ek kan almal gaan deur hulle lines en jy so sê nee, jy stres, jy stres, jy stres. Ek soos ag. Maar mens doen soos stres bietjie as jy daar staan en so staan by die deur en jy wag en jy hoor soos die musiek begin en dan daai classic dramaties musiek en soos nou gat ons. Kan ek vir jou Okay, nee, sorry, nee, ek het mos die show begin met dit was soos donker ligte, maak die deur oop en dan moet ek nou inkom met 'n arm en arm en arm. En ons het, okay, so vir die mense wat nou nie weet nie, ons het in die kapel mos gesit en wag, jy weet, en daar was worship voor die tyd. So ons het die worship gekyk en toe gaan dit af en ons het mos mense met soos walkie-talkies en goed wat vir ons sê, okay, ons moet nou na die deure toe en hulle het ons gehelp om op tyd in te gaan. En ek sit daar en ek wag en ons het die video's gesien wat speel op die bord en Elserie maak vir my die deur oop en daar's 'n spotlight en ek besef ek moet nou gaan en ek gaan so net so 2 sekondes en toe begin ek daai my hom en ek hom en ons vriende Marco en Jan Ja, hulle is er al heel voor. sit heel voor in daai ding. En ek kom by die deur in. Ek hoor klaar vir Marco. Pss. Hoorie, en ek begin nee. En ek sien ek kom nader aan hom en ek sê vir myself, die heel laaste ding wat jy nou doen is kyk vir Marco. Want as ons oë gelock het, sou ek Dis verloor. verby, dis So verby. ek gaan so. Kyk so verby hom. Nee, ek 100%, maar ons het ek het ook baie op en af geloop soos deur die gehoor op en af en soos ek het presies geweet waar my chommie sit. Ek soos, jy kyk nie in Ons hierdie het baie vriende wat baie baie Ja, en lag en soos ek kyk nie in hierdie gehoor in. Ek het net soos ver gekyk. Ja. Ek weet soos as ek kyk en selfs met ons intieme seentjie daar aan die einde, soos sien ek net Marco en Jan en op voor ek en sy Jan ruk net sy kamera uit dadelik, ek soos, ai, so. Maar dis dit daarom dis Dit was soos die scene van Diary of the Wimpy Kid met die kamera. Ek weet nie hoe het hy geweet hoe was hy soos ding in kamera reeds. Dit was net soos ah, ek weet nie, maar toe is dit fyn om hom te lag, maar soos Nee, maar dis baie scary, veral daar agter soos waar die preekstoel was, was mos soos die stained glass window en op een van die aande het ek soos agter hom gestaan en hy so nou soos, okay, almal is hier buite. En nou is jy al voor die tyd daar, so nou loop mense soos by daai voorste deur in. Nou sit ek daar, nou kyk almal in so. Nou is ek soos dit Onthou daai, daar waar hulle daai, ja, want niemand goedjies sien nie. En jy hoor die musiek aan die begin in hulle worship en jy soos, okay. Dit is nogal die lekker van dramaties, is die geheimsinnigheid agter dit, soos niemand, jy weet, maar soos niemand weet wat gaan aan of wat gebeur. So dit was ook nogal lekker om soos deel te wees van iets wat soos niemand weet eintlik wat gebeur aangaan nie. Dis Dit was cool geweest, Dit was ja. lekker geweest van dit. Ja. En dramaties is dis regtig soos 'n cool ding om van deel te wees en ek dink die mense besef eintlik soos hoeveel werk daarin ingaan, hoeveel maande nie. Ek meen, wanneer het ons Wanneer was ons wanneer het ons eerste begin? Wanneer het ons begin nee bid? Wanneer het ons begin Regtig bid? soos aan die O, ja. begin van die jaar amper. Nee, ons het laas jaar Dit was begin. laas jaar al gewees. Ons het laas jaar soos net na dramaties O, klaar is. Dan begin 'n mens soos bid en goed vir die temas en so en dan soos dis regtig 'n lang proses en dan begin jy skryf en die skryfproses en so en ons het, ek dink, ergens in Mei begin oefen. Ja. En dan so dis regtig nog ons daar gaan baie werk in en soos die tegnies en soos ek, oh ja, en daar's soveel goed wat in dit ingaan. Ek dink die mens besef wat Baie alles werk gebeur nie. Nee, dis mal, dis mal. Dis crazy. Dit is baie mal. cool. En soos om een deel te wees van op die verhoog is mal, maar ek dink soos ag, soos die behind the scenes is. Maar dit ten minste nog soos as jy in die cast is, jy weet, jy hoef nou nie nog te bly nie. Jy kan maar huis toe gaan, maar die res nou soos alles doen so. Ja, ons gaan huis hulle verf nog bakstene. Ja, maar ek dink sag seker ook maar die lekker daarvan. Daai dekorspan het gekook. Ja, hulle het. Hulle het. Yes, ek onthou toe was dit Lumay wat hulle die orgel gedoen het. Daai verf en daai, yes, dit En was die goed preek is geweest. nog soos die hout opgeverf op die scaffolding. Ja, nee, dit was wel goed. Wat was dus julle favorite memory van dramaties, of het nou 'n oefening was of wat ook al? Wel, elke oefening was soos natuurlik vreeslik lekker, maar ons het een dag pizza en goed gekry, toe is almal soos, dit was baie na aan dramaties. En ons het almal, die cast was hier, so die crew was hier, so tegnies was Ek hier onthou regtig. dit, ja. Dit En was ons het fun. almal net soos hier buite gestaan en gechat. So dit was Was dit regtig jou favourite hoogtepunt. memory? Ja, ek moet ook sê dit was awesome geweest. Dit was baie lekker. Pizza gekry. Dit was baie fun. Ons is maar net honger. Dit wat sy gesê het. Daar was Klink soos een korrekte antwoord en julle het hom nie gekry nie en dit was toe ons Toe ons gesing toe ons gesing het. Toe ons wat is jou special? Van Ja, ek weet nie onthou nie. Jy wil hom weer vir ons wys. Hey. Ons sal 'n blooper insit. Bet on It van High School Musical 2 het Amy vir ons perform op die Onthou stage. nie? Nee. So, ek dink ek het nog 'n video daarvan. Maar ek dink ek het dit al soos een keer in my lewe gedoen. Hey hey. Ja. Ek dink ek het sindsdien dit al soos drie keer, vier keer weer gedoen. Nee, It's ja. an unhealthy obsession, dink ek, met High School Musical. Ja. True. Is dit so 'n ding? Nee, Daar is. Ja. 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 Nee, ek dink julle is nie genoeg obsessed met High School julle maak Musical. julle kanse van wie op die podcast kom baie skraal. Ja, nee, maar dit was lekker net om soos bietjie te kon soos nie iets dramaties doen nie, soos gesing en gedans en ek dink ons het nog so Taylor Swift en soos Ons het so julle sing Dan switch ek my Moana, ag nee, antwoord. Moana of soos Ja, ek Frozen switch ook of my nog iets antwoord. gesing. So dit was net lekker om soos te kon wees. Maar ek moet sê Talia het nogal 'n goeie job gedoen om, want in daai stadium was ons almal bietjie, ek wil sê, in 'n rut waar ons almal het dieselfde lines, dieselfde manier heeltyd oor en oor gesê en ons was half bietjie stuck. En Talia het my gesê dat daar's nie energie nie. Jy weet, ons en toe het ons daai dag gehad net om bietjie te laat gaan en bietjie te let loose dit en ek was onthou my lekker. stem was weg. Ek het my stem weggeskree. Nee, ons het gehoor, hoor. Hulle kan bly wees, Talia kon nie die mics aankry nie. So dis ons ek kom bly Ek wees. begryp 'n mic en staan by 'n mic stand en Maar niks gebeur, maar soos ja, nee, hulle kom bly wees, daai mics was hierdie dag aan nie, hoor. Maar soos ja, my van my favorite, nee, ek weet nie of ons dit moet vertel nie. Hulle kan dit uitkat as dit nie moet vertel nie. Nee, ek dink ons moet die begrafnis so was. Go, go, go. Oh. Nee, daai is vreeslik. Oh. Jo, julle. Daar's gereeld soos begrafnisse en goed mos, obviously. En dan moet ons uit die saal uit beweeg. En hulle pak wit blomme so. Daar lê sulke blomme en Stef kom in. Hy soos, "Hoekom lyk dit hoe died?" Of hy sê, "Wie dood gegaan met al die wit blomme?" Het julle al daai scene gekyk? Het julle al Semi Suit gekyk? Van so Shadri praat van, "Was met al die wit rose? Dit laat altyd dink aan die dood," né? Nee? Presies dit het gebeur. Ek kom hier en ek sê, "Wat met al die wit blomme? Wie is dood?" Nee. Toe is hulle besig En om ek my kyk foto agter van my, die hier is hulle besig om die begrafnisfoto in te bring. En ek kyk so. En ek het die oomblok oë. Ek so, Nee, dat was bad. Ek was so vinnig by daai agterdeur uit. Dat was baie bad. Jo. Ek is daar so by die kapel besig. Julle almal kom. Ek sê, "Stef, toe besef jy nog nie." Ek weet nie soos uitkom dat ek vir Stef se begrafnis aan die gaan. Nee, julle. Dit was horrible. Dit was baie erg. Dit was vrek snaaks. Dit was soos 'n sitcom. Ja, dit was dis presies, dis dit kon die timing van dit was insane. Maar Kyk, ons het nou gepraat oor hoe groot proses en die behind the scenes. Wat het julle gekry uit die proses uit nadat toe julle nou sien hoeveel werk gaan in dit in, het julle dit in 'n ander lig gesien as net 'n opvoering by 'n kerk? Jy weet, wat het die proses vir julle geleer? Ek dink baie, nie soos patience, maar jy het soveel gekry uit dit uit, jy weet, om elke aand soveel tyd saam met hierdie mense te spandeer. Soos julle raak soos baie soos 'n familie basically vir daai hele periode. En dan is dit nie net die cast nie, jy weet, nader aan die tyd is dit die dekorspan en hulle almal, dit is net so van tyd en jy ontmoet soveel nuwe mense en jy maak soos soveel vriende en dit leer jou so baie. So daai hele tyd het vir my vreeslik baie beteken. Ek het soveel nuwe vriende gemaak. Ek het so, soos jy voel so deel van alles. Ja, jy maak 'n familie. Dit maak dit regtig baie lekker. En friends for life. Dit is die groot ding. En 'n beter verhouding met die Here. Dit was, ja. Ja, soos ja, dit jou geestelike lewe soos ja. Dis nog 'n groot ding, want soos in my stappepad obviously met die skrif, maar vir my het ek ook soos besef dat soos dis eintlik net 'n voorreg, want Soos God kon enigiemand anders besluit het om soos in die cast, soos wou God het, soos hy het nie nodig gehad om ons in die cast te sit nie. Of ons in die cast was of nie, soos die mense, soos die boodskap sou uitgekom het waar dit moes. Die mense sou nog steeds aangeraak gewees het. So dit het nie ons nodig gehad nie, maar ons was daar en dit is uiteindelik soos 'n voorreg om aan in daai posisie te kan wees en soos 'n boodskap te kon uitdra vir iemand, en dit self soos in ons ook gewerk en soos julle sê, soos die vriendskappe en verhoudings wat mens daar uitbou en goedjies. En ek weet nie, as ek kyk soos die ketting soos reaksie wat dramaties gehad het, veral soos met soos my en Stef en soos ons vriende en so aan, dan is het eintlik crazy om te sien waar ons nou is, want soos dit daar begin, maar daar het soveel soos goed uit dit uitgebloei, geblom, jy weet, so. Hierdie podcast sou teen nie 'n ding gewees het sonder 'n podcast nie. Ag, so, sonder die dramaties nie. So daar het soveel goed soos uit dit gevloei wat nogal cool is. Veral daai bid wat ons soos voor die tyd gehad het, soos op die aand van die tyd het almal bymekaar gekom daar in die kapel en so net saam gebid en dit was regtig soos 'n, ek weet nie wat te beskryf, dit was 'n baie soos besonderse experience om so saam met almal te kan staan en bid voor die tyd en jy weet wat kom en jy's opgewonde en Ja. En ek dink iets wat ook nogal soos wat mens ook moet besef, is ek dink dit was voor aand 3 of so. Toe is iets nie lekker nie. Ek dink soos Frans het gesê, soos ek kan voel soos ons is nie lekker nie. Almal is af, almal is soos, daar's nie energie nie. Daar Dit is was almal baie tegniese foute. Ja, dit was klomp goed was aan die gang. Niks was lekker, niks het gewerk nie. Almal was af. Dit was net soos dit het nie lekker gevoel nie. Ja, niks was sharp nie. En dis ook oukei. Dis deel van dit. Was ons almal mense wat dit doen en goed, maar dit was ook vir my soos om te sien hoe soos ons almal, omdat ons gegrond is in soos 'n kerk en soos die in Christendom of so, in plaas daarvan om net soos, ek weet nie hoe deel ander mense met dit nie, het ons soos gegaan terug na soos hoekom ons dit doen en gebid en ons het weer reg begin en daai aand was weer great geweest. So is okay, want ons is besig met groot goed as ons dit doen. So daar is soos, ek weet nie, dinge daar buite wat soos probeer dat dit moenie werk nie en dit gaan gebeur, want dan weet ek ons is besig met iets actually regtig groot. So dit was goed vir my om daaronder te sien soos hoe ons nog steeds deur dit almal van die hele soos die hele dramaties span deur dit kon gegaan het en nog steeds soos dit daar buite kon sit, dit nog steeds vir mense iets kon beteken. Kyk, daai aand wat jy nou van praat, wat daar was regtig baie tegniese foute en Fransjo, soos wat jy sê, in die toe ons bid voor die tyd saam. Toe het Fransjo gesê, ek kan nie onthou hoe nie, maar hy het dit address dat daar's definitief iets fout en ons het toe nou gegaan en ons het gebid en nou altyd, soos wat jy sê, baie goed gegaan en na die tyd toe sê François dat daar was 'n attack daai aand, want regtig daar was foute en goed wat verkeerd gegaan het en net slegte goed op elke liewe aspek van daai aand. Tegnies, drama, ek dink daar was met François, soos van François goed was ook. Ja, ons het Dit was die hele 'n general baie baie feeling, slegte ja. aand. En daai aand het baie baie goed gegaan en François het aan die einde van die aand gesê daar was 'n attack, daar was iets. Ja, maar dis okay, en dit want soos, en dit ja. het so goed gegaan. En dit was vir my een van die dinge wat uitgestaan het van die hele proses. So dit was Ja, dis net soos cool om te weet impactful. Ons het actually iets gedoen wat soos iets, as jy met mense praat na die tyd, daar's soveel testimonies en goedjies wat uit dit kom, so dis regtig soos cool om te hoor. Ja, wow. Ding is, ja, ek dink soos ons kan net ook 'n bietjie vir die mense vertel, soos daar jy kan deel wees van die cast, maar kan ons ook 'n bietjie gesels of ons vertel oor soos wat sou nog dele wat jy kan deel wees van dramaties as jy nou nie op die verhoog wil wees nie? Jy kan in die crew wees. Wat doen die Ja, crew? Die crew is die behind the scenes. Hulle bid voor die tyd ook. Hulle het 'n hele bidsessie wat hulle het. Maar dit begin al, dit het net reg na dramaties. Ja, ek dink ons is skaars Ja, uit soos 'n paar dramaties uit, weke dus na hulle die soos ja. Dit was blitsig vandag, maar dis awesome en elke aand te bid en dit is great van die crew en die crew kom by mekaar. Hulle maak die ding. Hulle ja, en Hulle bou die sets en ja, bou die sets. Ja, dat klop afdelings dan in die crew. Jy kan soos Tegnies, make-up. bemarking, dekor, make-up, soos jy sê, tegnies, ligte, Ons die bouspan. gasvryheidsspan, bouspan. Daar's soveel goed, soos ons sal iets vir jou Daar's kry. iets Ons sal vir iets almal. kry, ja. Nee, daar's verseker iets, maar dis regtig soos ook cool om van die begin af deel te wees van dit, soos om te sien hoe dit alles ontwikkel. Maar daar's soos, joh, ons sal iets regtig vir jou kry om te doen. Ja, hier Soos, is baie om te doen. ja. As jy wil deel wees van die musiek, daar is band auditions currently aan die gang. Ah. Ek weet nie net wat die podcast uitkom met julle dalk. Ja, maar ag, Angela, moet ek soos vir ons sing. Ons kan net soos gerol die clips. Rol die sing clips en dan Ja, nee, so daar is baie dele wat jy mens kan deel word en ek dink soos sodra hulle sê luister, raak deel van Dramaties, moet die mense spring. Ons sal plek kry. Daar's baie plek. Hoe meer hoe beter. Dit gaan rof die week van Dramaties. Dit gaan rof die week van Dramaties. So. As julle nou soos 'n ad read moet doen of 'n elevator pitch, hoekom sal julle vir mense sê hulle moet deel raak van Dramaties? Maak nou nie saak van wat se span nie, maar ja, hoekom moet hulle deel raak van die proses? Want jy bou so groot soos familie rondom die mense en dis soos jy werk met die mense regtig vir soos ure aan een op 'n week. So jy raak so close, so jy leer soveel nuwe mense ken, jy bou 'n familie en jy groei ook so baie, soos elke keer voor die tyd het ons gebid. So jy groei ook so baie in jou geloof. So dit is regtig, ja. En jy gaan regtig iets skryf wat jy in belang stel, so. Ja. Nee, die journey is amazing. Dit is regtig en familie, die familie wat jy hier bou, die vriende, friends for life. Dit is regtig, dis 'n awesome journey om van deel te wees. En ook jy het nou gesê die journey is so die moeite werd, maar ek moet ook sê as almal hulle bekant bring en hard werk soos wat laas jaar gebeur het, dan is die eindproduk net so goed. ook Amazing. baie goed en dit is reg iets waarop ek trots is. As soos ek het pelle wat ek net een keer 'n jaar sien in Desember en ek het vir hulle Desember gesien. En ek sê vir hulle, kyk wat het ek gedoen hier. Ja, ons het by mekaar gekom, ons het al 4 aande saam gekyk. So die eindproduk is regtig ook iets om van te kan trots Want soos jy wees. sê, soos 'n mens moet hard werk daarmee, want ek dink Frans het ook altyd soos gesê nou die dag, soos dit is nie omdat dit iets is vir die kerk, iets is wat jy net kom in slack en jy soos kom geen eintlik jy als nie, dis juist hier waar jy als gee. En ons is nie professionele mense wat enigiets doen nie, maar soos ons werk hard en ons probeer soos die beste produk al buite sit, want dit is vir die Here. So ons probeer regtig ons bes te gee en werk hard en jy daag op en soos jy leer jou lines en jy doen alles wat gedoen moet word, want dit is iets groter. Dit is deel van iets groter. Dit gaan nie oor jou nie, dit gaan oor niemand anders nie. Dit gaan letterlik net oor die Here en soos die boodskap wat ons moet uitdra. So ja. Hoekom dink julle moet mense Dramaties kom kyk? Ek dink almal kom vir 'n rede. Iets wat ons baie, ek dink vir die tyd soos oorgebid het, is jy weet elke stoel word gevul. Soos daai stoel is klaar reserved vir 'n sekere persoon. En ek dink dit dra die soos die storie wat vertel word, mense se lewens kan miskien soos op dit reflekteer en dit kan hulle baie inspireer, dink ek. Ek bedoel, ek dink nie dit het net met soos ons gewerk, verseker nie, maar die storie wat ons uitgebeeld het en apart net van soos die fisiese opvoering, die praise and worship voor die tyd, die preek na die tyd, die gasvryheid voor die tyd, al daai dra by tot so iets soveel groter. En dis net as jy kom kyk, jy weet, dis nie net jy kom sit vir 'n halfuur of 'n uur en jy kom kyk 'n storie nie. Jy praise and worship, jy mingle met mense, jy hoor wat ander te sê het. So dis 'n hele experience, dis nie net iets kleins nie. Ja. Dit is so. Dramaties te kyk. Jy weet nie wat gaan aan die aand nie. Ja, die spanning. Dit is ja, jy weet glad nie wat gaan gebeur nie. So dit is iets om na uit te sien. Dit is regtig. Ja. Jy weet nie eintlik wat jy kom kyk nie. Jy daag op en jy soos En weet julle, ek is elke jaar soos so surprised met hoeveel mense hierso sit. Soos laas jaar ek onthou ek was soos, ek dink jy gaan mense kom hier. Jo, ek stap hier in, is net mense, dis chock-a-block vol, ek so. Oh, Ek het ook jo. gedink, "Jesus, maar hier gaan nie baie mense wees nie, want dit is daar agter in die kapel en is toe, jy weet nie regtig of daar mense is nie." Jo. Ek stap daar in toe ek moet Dis sing. net Daai deur oop. mense. Okay. Ja. Ek was Dis net daarom mense. geseën, toe ek inkom was dit pikdonker. En toe ek moes inkom en die lig aansit, quote unquote. En toe ek weer afgaan, tussen die ligte aan, toe sien ek hoeveel maar toe kon hulle nie my sien nie, so toe kon hulle nie my gesig Nee, hier is dit sien is nie. regtig baie mense. So, maar dit is goed. Ek is baie bly, ek is baie dankbaar Dit is daarvoor. so. En die boodskap wat Dramaties gee. Ja, kom Dramaties toe. 26 tot 29 Julie. Het ek die datums reg? Ek dink so. 26 tot 29 Julie amper, soos dis baie baie Om die amper. draai. Dis om die draai. Ek kan nie Dit gaan wag nie. great wees. Dit gaan Ek is great baie wees. Julle opgewonde. dinge is aan die gang. Ons is aan die gang. Dit gaan regtig great wees. So. Dit gaan awesome wees. Ja, en dan hoop ek dan nou maar mense raak betrokke daarna. Soos, ja. Hulle moet Daar is 'n dis plek vir regtig almal, dit is nie 'n verskoning nie. Nee, En ek nee, daar en ek dink is soos even soos met jou, Dian, soos ek dink. Dramaties het gemaak dat jy soos meer wil dien. Want soos dis op 'n plek waar jy kan dien dramaties, maar nou die gevoel, Jesus, dit was nou eintlik so great geweest. En Daar kyk, sê. nou is jy soos oral Toe besluit betrokke. Dian hy wil nou oral speel. Ja, oral. Hy is op elke span. Yes. Maar Ja, dit dit is so. Na die tyd dit ja, dis soos jy sê, wat gaan ek nou met daar doen? Ja, maar net so 'n paar spanne join. So, join 'n span asseblief. Ja. Nee, dit is goed so. Ek dink dit is al ons vrae. Wow. Dis awesome. Het ons nog vrae? Nee. Net soos, wat dink julle nou van my en Stef? Ons is nog steeds julle se power couple. No comment. Nee, ek joke, ek joke. Oh. Ek joke. Nee, julle is awesome. Dis reg. Wat was julle gunsteling scene in dramaties? Daar's een regte antwoord. Die heel laaste scene. Ja. On Gaan kyk. Ons sal hom los vir die regte fans. Ja, die real Maar die ones sal ding is, weet. die stream wys hom nie so mooi nie. Dit hy doen dit nie justice Soos as jy nie. nie daar was nie, weet jy nie eintlik. Soos daar was nie, En daar moes dis 'n hoekom jy side dramaties shot moet of kom iets kyk. gewees het. Kan ek net Anders mis jy gou sê? Ek wil gou praat oor hoe ons geoefen het vir die scene. Jesus, ek het gelag. Ja, dit was fun. Veral Was die eerste keer toe was ons dit julle doen. daar? Ja. So, Maar julle Jy het lekker hoekie blaf, geoefen. lekker braaf. Tot lekker braaf totdat die scene gekom het. So ons is toe nou op die stage. Nee, kan ons net praat oor soos toe ons gehoor het dit gebeur. Die Ons lees reaksie daai was skrip. goud. Ek soos oh, jy En ons is net te opgewonde. Ja, Ja, sorry, want ons het Dis heeltyd fun. daai scenes. Dis die hele beurt. Ja, want ons het regtig gepush vir julle twee om die romance te wys en ek het eintlik van vroeg af gepredict dat ons Ons het twee gaan- gejoke daaroor. Ons het gejoke, maar ek het gedink nogal. Ek het ook gaan doodgaan. Nee. Ek moet dink ek gaan ook doodgaan. Toe hulle kom van die suiker van ek soos ah. Maar toe dit nou gebeur het, dit was die aand van toe moes ons dit nou oefen, nee. En François sê vir my, nou probeer ons die logistics uitwerk van wat se arm en gaan ek linksom of Wat gaan ek is regsom? Ja, bou hom op, bou so. En ek kan nou op 'n en kyk, ek is nie die sterkste van daar buite nie. So ek kon nie mooi kontak maak nie, verstaan? En ek kan onthou op 'n stadium toe sê François vir my. Dus ek kon sien hy soos hy word bietjie, dis nie heeltemal wat hy envision het nie. En ek sê toe vir François, toe maar. Ek sal gooi. Ek sal gooi, hoor jy, en ek toe die oomblik nou kom. Nee, ek het amper iets getrek. Ek het so hard gewind up en gegaan. En na die tyd toe sê François vir my, "Perfect. Perfect." Dit was sy visie. Ja, en soos maar nou sit ons en oefen dit hier op die verhoog. En dan het ons so by so 'n blombootjie. Stef sê vir my, dalk moet iemand net buik en 'n blommetjie optel. Ja, en dan sê nee, maar ek het daai sien soos toe ek op jou skoot gaan sit. Ek heb my Ja, dis toe nou die foon, Jan, net soos foon uitdruk en soos almal het so soos geskree en te Ons kere het gaan. geweet mense gaan react. Ja, maar net vir so lank, ek het so lank daar gesê, ek het gedink soos ek gaan nog 'n sekond langer, ek gaan hom moet soen of iets, want soos ek dink ek was Ek het legit. reg gemaak. Ek was legit. Ek dink 'n sekond weg van soos dit doen, want soos dit was net so sad daar, ek soos Weet jy wat was funny is jy sit en ons is geen drukkie en ek soos snuggle soos 'n baba leeu. Ek soos snuggle net so. Ja, ek weet nie, dit was ja, dit was great, dit was fantasties, great einde. Maar ons het dit een aand geoefen nog daar in die saal en ons is besig om laat hardloop en hulle is soos ons gaan net hier in die kamertjie in. Hulle maak hier agter hulle toe, hulle stap hier so. Ons het nie geoefen nie, ons het net nog gesit en chat. Ons het gesit en gesels vir 'n uur. Tonio kom maar in, sy soos en nou ek soos ons het net gesit en gesels. Is dit? Ja. Maar daai gesprek is waar ek en jy baie baie is waar ek baie close raak het met jou. Daai gesprek was baie baie lekker. Ja, so dis so ons het gebond. Sorry vir die mic. Made to be. Meant to be. Ja. Nee, julle. Ag, het was so lekker om met julle te gesels en dit is so lekker om na dramaties julle nog steeds te kan sien. Elke keer by die kerk en nog te kan gesels en goedjies. So ja, soos julle sê, friends for We're getting the life. band back together. Ja. Ja. So dit was regtig. Ja. En dit is so great almal nog deel is van soos dramaties op 'n manier of so en so. Dankie dat julle gekom het om met ons te gesels. Dit was Was Dit was fun. baie lekker. Ons Dit was baie lekker. Baie Dankie julle. geweest, Dankie julle. Oh, nee, Om beter sterkte. dramaties die jaar kom kyk. Ja, Full 26 tot 29 Julie. Be Kom there. kyk Dramaties. Ja. Weer 'n keer, 26 Weer 'n keer. tot 29 Julie. Kom kyk. Nog een keer, 26. Jy weet wanneer. En join 'n span. Join 'n span, as hy. Band auditions is currently active. Nee, eers Dramaties, dan band. Ja. Ek kort 'n band vir Band Dramaties. vir Dramaties. Kom asseblief nou die band auditions toe. Ja. Okay, nee, fantasties. Dankie julle. Dankie vir julle. Ja. Dit was baie fun. Daar het julle dit. As jy 'n plek soek om te dien, is Dramaties die plek vir jou. Gryp hierdie geleentheid met al twee hande aan. Ons sien julle die 26ste tot 29ste Julie. Totsiens en ons sien julle volgende keer op Palisier Praatjies. Fluit fluit, ons storie is uit. Welkom by Palisier Praatjies, waar ons meer leer van ons kerk se bedieninge. Nee, julle. Waar ons meer leer van ons gemeente en sy bedieninge. Jo. Stef maak my nervous. Okay. It's getting hot. Ja. Niks gewoond hier nie. Okay. Wat gaan hier? Iets is weer. Scary. Okay. Welkom by Palisier Praatjies. Jo. Okay. Daar het julle dit. As jy 'n plek soek om te dien, is Dramaties die plek vir jou. Ek het net my skrip probeer Jy het kry. letterlik een. Dan gryp die geleentheid aan met al twee hande. Jou one line, bro. Improv hom. Improv hom. Alright, let's go again. Okay. Daar het julle dit. As jy 'n plek soek om te dien, is Dramaties die plek vir jou. Gryp hierdie geleentheid met al twee hande aan. Ek kan nie onthou wat ek moet sê. Sorry. Jo, ons kan net nie. Okay, one more time. Okay. Dankie julle, dit was regtig great. Ek dink dit was 'n baie goeie episode. Yes. Ja. Awesome, ja. Dankie julle. Dankie julle. Julle kan ons net Hierdie dag Ja, dit was so cool geweest. was flippin cool. kan ons net asseblief. Hallo, kan ons dalk net 'n Roan? Hallo. Johan, Nee, is jy ook nog hier? dankie tog. Hoor hier, sal jy my gou help met 'n ramp asseblief? Johan? Johan! Hierdie kan nie aanhou gebeur nie.